by die volgende Survivor episode wat ons het. Ons diens gaan vandag oor die Survivor reeks wat ons al gedoen, Survivor Israel, en ons doen dit met die Kids Express materiaal. Nou ek wil vir julle vra, wie van julle het al die Survivor program gekyk? Vir my is mama's dit altyd so erg, nou, want daai mense trek dieselfde klere aan reg deur al die dae wat hulle daar is. Elke dag dieselfde klere aan. Nou gelukkig doen julle dit mos nie, né? Ja, want ook hierdie vakansie nie. Nou weet hulle wat Survivor is, 'n baie lekker program. Hulle kyk al hierdie speletjies wat hulle kan doen, hoe hulle koppe en hulle liggame gebruik om al hierdie speletjies te doen, en dan vind hulle goeders uit, en ons gaan ook hierdie Survivor reeks doen deur ook speletjies te speel en ook verder te dink oor die woord van God. En daarom ek vandag vir jou vra, jy moet saam met ons hierdie reeks doen, en mag Here ook met jou pad daarmee stap. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u by ons is, en ons wil vra, Here, dat u met hierdie reeks van Survivor Israel vir ons meer sal leer om nader aan u te kom. En daarom bid ons al hierdie dinge in die naam van Jesus alleen. Amen. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Nou, maar die eerste ding, wat gebeur eerste by Survivor? Wel, hulle kom op 'n eiland aan. Ons is hier op die eiland, en dis die eiland van Petoersdorp. En hier op die eiland van Petoersdorp gaan ons meer leer oor die Survivor Israel. Maar ons moet in spanne gedeel word, en ons het 3 spanne by ons. So ons gaan vir elke span 'n kleer moet gee. Maats, kom ons deel, maak die indeling. Ja. Maats, vir die indeling gaan ons 3 spanne hê. Ons het die graad 4s, die graad 5s en die graad 6s, en ek gaan vir hom Jock kom vra, want hy is ons voorsitter ook vir die Connecties. Hy gaan vir ons die klere kom kies. So uit hierdie wonderlike sakkie van my moet hy klere van die buffs kom kies. Ons maak hulle net 'n bietjie te mekaar. Kom, steek jou hand, moenie kykie. Die graad 4 is blou. Kom, klap hande vir die graad 4. Julle is die blou span. Jock, kom ons kyk vir die volgende. Ons meng hulle weer bietjie binne. Ah, oh, hulle is goed gemeng. Steek jou hand op. Moenie kykie. Ah, oh, hy kyk nie. Ooh, kyk. Die volgende span is, die graad 5 is die oranje span. En die binne is nog ene. Jokos, kyk, moet nie kykie, al uit. Die graad 6 gaan vir ons die rooi span wees. So die volgende weke is ons die speletjies gaan speel hierso. Dan moet julle onthou, graad 4, julle is die blou span. Graad 5, julle is die oranje span. En dan die rooi span is die graad 6. Baie geluk, en ons gaan verder met die speletjies elkeen keer vir julle mensies indeel en groepe indeel vir julle spanne. Nou maat, ek wil vandag vir julle geheim vertel. Julle weet mos, 'n Survivor is al allerhande interessante dinge. Daar's goed soos hidden immunity idols, hulle het clues, hulle het puzzles wat hulle moet bou, en elke keer moet hulle dinge uitfigure. Ek wil vir julle, vir ons Survivor Israel vertel, wat is die belangrikste clue wat julle moet onthou, wat julle nie van tred moet verloor, en dit is die Bybel. Nou, party van julle kan sê julle het 'n Bybel, maar weet julle almal hoe om te lees? Ek wil julle vinnig 'n bietjie vertel van veral die Ou Testament vandag, want dit is waaroor ons Survivor Israel reeks ook gaan. Nou, as ons kyk na die Ou Testament, dan sien ons dat die eerste 5 boeke van die Ou Testament word genoem die Pentateeg. Dit is die heel beginboeke wat vir ons vertel hoe alles begin het. Daardie 5 boeke is Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomium. En daardie 5 boeke sal julle sien as julle voor in julle Bybel kyk om al die name bymekaar te kry. Is die eerste 5 boeke, want Penta staan vir 5. Die volgende paar boeke, ne, vanaf Joshua tot by Job, ne, is allemaal boeke wat vir ons vertel van die geskiedenis van Israel. Wat gebeur het, al die stories van al hulle geskiedenis. Dis prachtige boeke, gaan kyk een bykie ook wat er boeke dit is. Dit is Joshua, Rigters, Rut, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Konings, 2 Konings, 1 Kronieke, 2 Kronieke. Daar is ook boeke soos Esra, Nehemia en dan ook Esther en Job, waar hy verhale vertel wat ons so goed ken. Maat, en daarna ons hierdie boeke gekry het, is dan ook die boeke wat daarna is, word genoem die digterlike en die wysheidsboeke. Dis die boeke wat so lekker kort gedeeltes het, wat vir ons baie meer vertel in kort gedeeltekie, soos die psalmboek. Baie keer een psalm wat ons kan lees, of prediker en spreker het vir ons wysheid in, en dan kry ons ook hooglied in hierdie gedeelte. Daarna kry ons al die profetiese boeke. Dis al die profete in die Ou Testament. Kan julle 'n paar profete onthou? Wat van Jesaja, Jeremia, daar is ook van die profete met snaakse name, soos Amos en Obadja, Maggai, Zacharia, Maleagi. Gaan kyk so 'n bietjie in die Bybel, daar is
daar is 'n hele klomp van daai profetiese boeke. Nou ek wil vandag vir julle vra, ons gaan een teks lees en as ons hom klaar gelees het, gaan ons bietjie 'n speletjie speel. So ek wil vra, ons gaan nou lees uit Psalm 119, ons het laas vers 109 gelees, wat sê, hoe kan 'n jong mens sy lewe skoon hou, deur om te hou in die woord? Maar 103, Psalm 119 vers 103, sê, hoe aangenaam is u woord, soeter as honing in die mond. En daarom moet ons die Bybel lees, daarom moet ons die Bybel ons eie maak, en ook onthou dat die Bybel baie, baie belangrik is vir ons. So maat, ek wil vir julle gaga bietjie 'n speletjie leer wat julle môre gaan speel saam met julle ouers en julle familie, maar om dit te kan doen, moet jy die Bybel kan lees. So wat ons gaan doen is, ons op Psalm 119 vers 103 wil lees, dan wat moet ons eerst doen? Kyk, waar is 119, nee, ons moet onthou eerst na die boek gaan kyk. So ons weet dat die Psalm boek is so amper in die helfte, so bietjie in die linkerkant van die helfte van die Bybel. So dan gaan ons aan die boek Psalms toe. As jy nie precies weet waar hy is, jy gaan kyk heel voor in die Bybel, daar is al die name van die boeke van die Bybel en die bladsynommers, dan kan jy daar gaan kyk. Dan gaan jy na die Psalm boek toe, in die Psalms boek, en gaan jy in jy blaai dan na die groot syferkie, 119, so blaai hier 108, 109, 116, 117, ach, nie 127, ons moet nou bietjie terug gaan, nee, 24, hier is Psalm 119, kom ons kyk, waar is die groot syferkie, 117, 118, kyk, daar is die groot syferkie 119 in die boek, en ons is dit, dan moet ons die klein syferkie 103 gaan soek, en dan kry ons ons tekstgedeelte. So ek wil vraag gaan oefen dit so bietjie vandag, want ons het môre 'n speletjie wat ons gaan speel, en julle moet dit kan doen om die speletjie te kan speel. So ek wil vir julle vraag, asseblief gaan kyk ook, hierdie is dan 'n manier wat ons môre speletjie gaan speel, maar as ons gaan lees in die Bybel, kyk ons eers in die boek, wat die boek ons moet lees, daarna kyk ons die groot syferkie, en daarna die klein syferkie om dit te kan kry. Nou maats, ek wil vir julle vir ons gaan een heerlijke tyd hierdie jaar, en hierdie woord van God, die Bybel, gaan soeter as honing vir ons wees, en ek wil vraag dat jy ook saam met ons hierdie pad gaan stap. Ons gaan volgende week gaan ons vir julle heerlike nog een heerlike episode gee van ons Survivor reeks, en dan gaan ons lekker pret speletjie speel, maar kyk ook môre uit op ons WhatsApp groep, wat ons vir julle ons inleiding gaan gee oor ons gedeeltetjie wat julle saam mama en papa by die huis kan doen, of saam met jou boeties en sissies. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons meer van die woord kan leer, en ons wil vraag, Here, dat ons ook vandag ook na ons Bybels toe sal gaan, en dat ons ons Bybels in die hand sal vat, om sal oopmaak en sal blaai en sal lees. Want ons weet, Here, U wil vir ons soveel kostbare gedeeltes gee, waar U met ons praat in die woord, en daarom bid ek nou vir elke van ons graad 4 tot 6, en dat U hulle ook sal help, dat hulle ouers, waar hulle dalk sukkel, hulle sal help om die Bybel te kan oopmaak en te kan lees. Help hulle dalk om by die kort gedeeltetjies uit te kom, sodat hulle later ook by die groter en die langer gedeeltes uitkom, waar ons u beter kan leer ken. Dankie vir u woord. Ons bid dit alles in die naam van Jesus alleen. Amen. Maats, mag julle baie, baie geseënde week hê, en mag julle onthou die Here saam met julle. Die Here seën elke van julle, en die Here omvou julle met sy liefde en sy goedheid. Amen.